vanaand vir 'n bekende joernalis en politieke ontleder soos Jan Joubert te sê om te stel, ook baie maklik, want die situasie te reeds baie te sê die allemaal wat hier so is, ken jy miskien vir Jan persoonlik, maar ek sê dat allemaal weet van Jan, het al sy artikels gelees, het al sy opinies gelees, en of jy saamstem of nie, dit maak nie saak nie. Jan het geen voorstelling nodig nie. Allemaal ken hom as bekende joernalis en politieke ontleder, wat gewerk het by verskeie koerante, onder andere Beeld, die Burger, Rapport, Sunday Times, en op die oomblik is hy besig om verskillende publikasies te skryf, en mens hoor hom ook gereeld op die radio, waar hy sy politieke mening en kommentaar gee. Jan het groot geword tussen die Sharks en die Zulus in KwaZulu-Natal, en 'n klein Afrikaanse gemeenskap in Pantel, naby Durban, en skool gegaan in die gelofteskool nie waar. Dis reg. Ja, die eerste skool en wat 'n uitstekend gradering ontvang het vir die totale skool-evaluering. Ek het dit nie geweet nie. Jou nalatenskap is en of 'n goeie skolering is daar so, maar dit is so. Na skool het hy daar in die Vrystaat gemaak voordat hy journalistiek op Stellenbosch gaan studeer het. Jan het ook 'n boek geskryf voor die boek waaroor ons eintlik vanaand gaan, maar wat verband hou daarmee. Die boek se naam was Jonk en Kaperag, so 7 jaar gelede dink ek nou Jan. Jonk en Kaperag, nou allemaal ken die term jonk en jekkerag, maar ek dink Jan krap soms waar dit altyd juk nie en maak het politiek die Kaperag. Dit het gegaan oor politieke straatgevegte, leiers wat skielik tekort skiet ensovoorts. En toch het Jan betoog dat alles nie bleek is nie. Nou, ek hoop ek al vanaand vir ons sê, 7 jaar na daai boek, hoef dit nou bleek is of minder bleek, ons gaan hoor daaroor. Vanaand is Jan hier om vir ons te vertel, wie gaan volgende woensdag na 8 Mei regeer. Hy het die boek geskryf met die titel, wie gaan in 2019 regeer, en in sy laaste hoofstuk van die boek gee hy voorspelling. Nou, by vorige praatjies was hy altyd huiwerig om met die voorspelling uit te laat van koop niemand die boek nie, en hy wil graag hê te verstaan dat mense die boek moet koop, maar ook vandaan kan hy miskien die aksie bietjie meer uit die mou uitlaat, sonder dat iemand nou nie meer die boek gaan lees nie, want hy gaan nog steeds die boek lees, dink ek. En van die vraag wat in die boek gevra word, en wat Jan beantwoord is vraag wat almal se lippe is, soos of die ANC koalisie sal vorm om in beheer te bly as hy nie 'n volstrekte meerderheid het nie, en wat is die kans dat die party na die EFF sal draai om meer steun te werk? Die woensdagse verkiesing kan, soos ons allemaal weet, laat die eerste verkiesing in 25 jaar wees, waarin geen party 'n volstrekte meerderheid behaal nie, afhangende van hoeveel mense gaan stem. En ons het nou daarna verwys, ek sien die Instituut vir Rasse-aangeleentheid vroeër vandag hulle meningspeiling uitgegee wat nogal wat verskil van Ipsos in, en daar voorspel hulle niks goed van die ANC nie, veral nie in Gauteng nie, en hulle sê die EFF groei nie, DA bly konstant, en dus ek wil vandag so vinnig met daai meningspeiling kyk, en wat jy min of meer verstel, ek het my, dit is nogal baie nou by hyself toch. So, dat sit ons dan nie tot in 14 is bereik. En Jan het vanaand vir ons sê of hy nog by daai scenario van ons staan, wat hy in sy boek geskryf het, en tot wat in mate die al verander het sedert die. Want jy sien die verskil tussen 'n dokter en 'n joernalis is dat 'n dokter sy foute begrawe en dat 'n joernalis sy foute neerskryf vir die hele wêreld om te lees. So na volgende woensdag hulle maar besluit of Jan liewer 'n dokter moes gewees het en of hy niks het om te begrawe nie. Ek was ook so vir 'n tyd 'n politieke joernalis en 'n gans ander tyd as Jan toe die hele parlement nog wit was en ek is bly ek is nou nie meer een nie. Doodgewoon omdat ek nie sal kan bou met alles wat deesdae in die politiek gebeur nie. Elkeen van ons en almal in die land het 'n politieke mening, maar dis een ding om 'n politieke mening te hê, en dis 'n ander ding om 'n ingeligte politieke mening te hê. En ek dink ons is bevoorreg vanaand vir Jan hier te hê dat 'n ingeligte mening het. Die destydse joernalis Pina se boek se naam was Getuie van Groot Dinge. Getuie van groot tye. En so het elke groot tyd in die geskiedenis, dink ek, sy getuies van groot tye, van mense wat na aan die vuur sit. En Jan is een van die ouens wat inderdaad eerstehands 'n getuie kan wees van wat vandag om die vuur aangaan. So Jan, baie dankie dat jy vanaand hier is. Baie welkom en ons luister graag met jou.
Goeienaand, dames en here. Baie dankie vir die geleentheid en vir die uitnodiging om oor die pragtige plek te praat en ons so heerlik te kon eet. Ek dink eerlikwaar dat daai hoofgereg is fenomenale voorreg gewees om aan te deel en dis hoekom ek soos 'n varkie 2 keer gaan skep het. Absoluut heerlike. My vriendin Elfriede sê dis ergens tussen 'n soutterk en 'n hoenderpastei en tussen die twee gaan jy ver kom. So baie dankie vir die geleentheid. Ek het die boek geskrywe aan die einde van 2017. Met ander woorde in die tydperk voordat meneer Ramaphosa die leier van die ANC geword het, maar weliswaar met dit in gedagte dat inderdaad hy daardie posisie sou verkry. So om een van Jan se vrae sommer vroeg al te beantwoord, nee, daar is nie eintlik veel van 'n aanpassing wat ek sal maak in die vooruitskouings wat ek in die boek gedoen het nie, met 'n enkele uitsondering en ek sal nou daarby kom in detail, maar wat ek nie kon voorsien nie, was die mate waartoe van die oppositiepartye, veral van die groter oppositiepartye, hulle self met 'n dubbele baalgeweer in die voet sou skiet, voortdurend en onophoudelik. En dit was nie heeltemal te verwagte gewees toe ek die boek geskrywe het nie, maar dit het nie 'n geweldige groot impak nie, en wanneer ons teen die einde van wat ek te sê het, en daarna sal ek al die vrae vat wat ons kan, en dis wanneer daai kamera afgesit gaan word, en dan sal ek vir u ook kan inligting deel wat nie in hierdie stadium in die openbare domein is nie, veral in verband met onderhandelings tussen politieke partye wat reeds begin het. Maar wanneer ons kyk na die vooruitskattings, dan gaan u sien dat die vooruitskattings op die metode wat ek nog altyd gevolg het en in die boek propageer, is bitter naby aan dit wat die Instituut vir Rasseverhoudinge vandag aangekondig het. So die vooruitskouings wat ek in daai tyd einde 2017 gemaak het, is bykans presies wat die Instituut vir Rasseverhoudinge vandag gedoen het, en is nie so moeilik om te doen nie. So basies wat die boek doen, is hy sê vir jou 'n paar dinge. Eerstens, hoe die Suid-Afrikaanse politiek sy vurk in die hef steek, min of meer waar kom al die politieke partye vandaan, waarin glo hulle, ook sê dit vir jou hoe ons verkiesingsstelsel werk. Ons sit regtig waar, en ek het 'n artikel daaroor in elk geval Oos-Kaap Burger komende Saterdag, maar deesdae is die Wes-Kaap Burger so halwe tree agter die Oos-Kaap Burger, so miskien is hy in die Wes-Kaap Burger ook of Saterdag of Maandag of Dinsdag, oor wat gebeur met jou stembrief, en nadat jy hom nou ingevul het, en wat met hom gebeur is die heel beste stemstelsel in die wêreld. In kort, en regtigheid in kort, minder selfs as daai 2 minute 5 sekondes, wat bietjie verby sy tyd geloop het, is daar 'n hele stelsel wat maak dat dit onmoontlik is om korrupsie te pleeg in ons kiesstelsel soos hy staan, met dien verstande dat daar 1 oranje en 1 rooi lig is wat flikker. Maar basies die stemlokaal waar jy jou kruisie trek, het as jy inkom gewoonlik op linkerhand, sit daar so 'n paar mense wat bekend staan as partyagente. Jy kan hulle uitken aan die klein stickertjies op hulle borse wat sê partyagente. En dit gee hulle absoluut weg. En daardie mense kyk basies dat daar nie 'n probleem kom by daai stemlokaal in daardie dag nie. En die oppositiepartye wat natuurlik nie by al 23.000 tussen 22.629 stemlokale in die land kan uitkom nie, kyk na mekaar se stemme dat hulle kiesers nie benadeel word nie. Byvoorbeeld, daar's nou dele van die Transkei waar die DA nou nie vreeslik baie mense het nie, of Zululand, en daar's natuurlik 'n hele provinsies waar Inkatha niemand het nie. So hulle kyk na mekaar se stemme en kiesers dat hulle albei uitkom. Dan, die oomblik wat die stemlokaal sluit, met ander woorde, nadat al die mense wat 9 uur in die ry was en binne die periferie van die stemlokaal was gestem het, dan word daai stemlokaal 'n tellokaal. En dit is een van die wonderlikste goed in ons verkiesing, dat die
uitslae bepaal word op die plek waar die stemme uitgebring is. Met ander woorde, die stemme kan nie wegraak of meer word of minder word soos in baie ander lande gebeur nie. En dan wanneer hulle klaar getel het, hoe hulle tel is, hulle hou elke stembrief fisies in die lug op en sê, goed almal, dis nou vir die partyagente en vir die personeel, goed almal, kan ons sien, hierdie is 'n ACDP stem, dan sê almal ja, en dan sit hulle op die ACDP hoop. En dis hoekom het so lank vat om daai uitslae aan die begin te kry, maar dis ook hoekom met hierdie land se geskiedenis, hierdie land se geografie en hierdie land se ongelykhede, ons nog nooit 'n situasie gehad het dat 'n uitslag bestrede was. Dis eintlik 'n godswonder dat daar van 1994 tot nou nog nooit gebeur het dat op 'n nasionale of provinsiale verkiesing enige uitslag in twyfel getrek is nie. Nou wat gebeur as daar 'n probleem ontstaan in die stemlokaal, het sy as 'n stemlokaal of 'n tellokaal, dan is daar in Pretoria by die nasionale plek waar die stemme getel word en daai plek waar julle almal gaan TV kyk Woensdag, Donderdag, Vrydag en Saterdag en waar ek heen gaan Woensdagoggend. Daar so 'n visbak, so 'n hele glaslokaal waar 'n organisasie by mekaar kom wat net in Suid-Afrika bestaan en dit staan bekend as die veelparty skakelingskomitee, die Multi-Party Liaison Committee. En daar word elkeen van die politieke partye wat aan die verkiesing deelneem om een tafel verteenwoordig en as daar 'n probleem inkom van 'n tellokaal of 'n stemlokaal word hy daar opgelos deur mense wat mekaar klaar ken. Maak nie saak of dit verkiesing of nie verkiesing is nie, hulle vergader elke maand, hulle leer mekaar ken en hulle leer een basiese les. Een probleem by een stemlokaal gaan nie 'n verskil maak as daar 23.000 stemlokale is nie. Maak nie saak of jou ou nou hoe ontevrede is oor die 15 stemme wat die DA nou oorkroek of die ANC nou bygelas het of wat ook al nie, 15 maak nie saak nie. Okay, so dit is en omdat al die partye daar verteenwoordig is, die enigste land in die wêreld wat dit het en dit is nog die oorspronklike breinkind van regter Jan Joubert gewees om daai ding daar te stel. Dit is wonderlik en ek hoop dit werk weer so goed want ek het nou al allerhande goed gesien. Verlede keer in die verkiesing het Inkatha stemlokaal afgebrand in Alexandra en daar was vreeslike ontevredenheid daaroor. En toe die mense gesê, dit is okay, hulle kan langs gaan stem, is fyn, maak nie saak nie. Hulle kry al die goeders daar uitgesorteer. Nou, wanneer al die stemme klaar getel het, dan is daar so 'n briefie wat hulle dan nou invul en wat geteken word deur al die partyagente van daai lokaal. Daar's 2 papiere, een word opgeplak buite die lokaal, ander een word afgeneem deur almal met hulle selfone. Hulle stuur dit na hulle politieke partye toe en daar's 'n parallelle telproses. Die partye, die groot partye kry met ander woorde van al die stemlokale af die oorspronklike in. Dan word dit deurgefax, kan julle reken in die dae, na die OVK toe waar dit dan geaudit word en dis waar dit partykeer bietjie lank vat want die eerste paar uitslae kom nou half so stadig in en dan kom daar 'n hengse klomp in tussen sê maar 2 uur en 5 uur in die oggend en dan begin dit 'n bietjie moeilik raak want dan moet al die auditeurs bybly en so voort en ons weet mos dat die Suid-Afrikaanse auditberoep het nou maar sy probleempies gehad die afgelope tyd. In elk geval maar dit is dan word dit in die nasionale sentrum ingevoer en jy kan elke liewe uitslag van die 22.629 nagaan soos wat hulle deurkom. Die politieke partye doen dit ook. Dis eintlik onmoontlik om te kroek. So dis hoekom het ons die Suid-Afrikaanse stelsel is regtig die beste. Dis nie die vinnigste nie, maar dis die beste stelsel in die hele wêreld en ek hoop nie hulle verander hom ooit nie. Goed, so julle hoef vir een ding nie te worry nie, maar soos ek gesê het, daar's een oranje lig wat flikker en een rooi lig aan die kant die horison, sê ek in die burger, watter uitgawe ook al wat kom. En dit is, die oranje lig wat flikker is, dat dit al hoe makliker is en julle sal dit self weet om spesiale stemme uit te bring. Met ander woorde voor die tyd. Ek dink dit is kommerwekkend, want daai stemme moet dan opgepas word en reg hanteer word ensovoort. En ek is bitter jammer dat die OVK besig is om minder streng te raak op wie stemme uitbring voor die tyd. Die van julle, en ek kan sien, die groep is vreeslik internet geletterd, want hulle gebruik al hierdie SnapScan en wat ook al.
maar julle sal weet as julle lus was om voor die tyd te stem, het vat jou letterlik 30 sekondes. My vriend, die omstrede stadsamptenaar Jan Joubert, wat so in die nuus was vir allerhande afgryslikhede so 18 maande gelede, het vir my gewys hoe hy in 30 sekondes geregistreer het om 'n spesiale stem uit te bring sonder om enige redes te verskaf. So dit bekommer my, maar dis net 'n oranje lig wat flikker. Ons sal sien, miskien is daar geen probleme nie. Ek hou dit maar net met 'n houtoog dop. En dan die rooi lig aan die kant die horison is nie vir hierdie verkiesing nie, maar ek sien Terry Solani, die veel besproke en wat my betref iets wat van 'n skerminkel van 'n ondervoorsitter van die OVK sê ons moet oorskakel na elektroniese stemstelsel toe. Ek dink dis die heel slegste idee ooit. As jy nou in die land vir moeilikheid het, moet jy enigiets elektronies doen en spesifiek in verband met stemmery. Ek is bevrees dat met ons mense se baanrekord van eerlikheid gaan ek dit nie aan hulle toe vertrou nie. Baie jammer. So daai is maar al waarna ons moet kyk. Nou moet ons kyk wat gaan gebeur Woensdag in hierdie verkiesing en ek wil ons moet kyk na die situasie in die drie grootste politieke partye. Ek besef daar's randpartye en van hulle is baie luidrigtig, van hulle sit selfs meer as een mens op 'n poster en sulke tipe goeders, maar eintlik is hulle in die groter som van sake waarskynlik nie so belangrik as wat hulle in hulle eie klein vispak is nie. So ons gaan kyk na die drie groot partye, die ANC, die DA en die EFF. Wat die ANC betref, is al een groot verandering wat plaasgevind het, sedert hy so ontsettend swaar gekry het in die 2016 verkiesing. Nou wil ek net daai tree teruggee na die 2016 munisipale verkiesing toe en sê dat die tydperk 2014 tot 2016 is die tydperk in die geskiedenis van hierdie land sedert die instel van parlementêre regering in 1910 dat die regerende party die meeste steun afgestaan het. Suid-Afrikaners is ongelooflik handelsmerk konservatief. Die Unilever Instituut by die Universiteit van Kaapstad sê dat Suid-Afrikaners is oor die algemeen die mees handelsmerk konservatiewe mense in die hele wêreld. Hulle skakel nie maklik oor van een ding na 'n ander nie. Twee voorbeelde. As jy kyk en as jy by enige restaurant van jou keuse sit en sê julle nou baie deftiger is en soms het Wes gegee julle verkeersprobleme toe ek uit die Wetherston sentrum probeer uitkom het, dink ek nie julle is deftiger as enigiemand anders nie, maar as julle nou was, dan julle dalk nie die probleem nie, maar in die res van die land, as jy byvoorbeeld Ceylon tee wil bestel en jy bestel Ceylon tee, gaan jy nie baie ver kom nie. Wat moet jy bestel? 5 roses, dan weet almal waarvan jy praat. Goed, en dieselfde geld byvoorbeeld vir waspoeier. As jy in die Oos-Kaap ingaan, die plattelandse Oos-Kaap, julle weet as die kloos al woord vir waspoeier, daar is een of ander deftige woord, maar die algemene woord is omo. So mense is verskillik handelsmerk loyaal in Suid-Afrika en jy sien dit ook in hoe dat hulle stem. Mense dink dit is 'n baie goeie ding om getrou te bly aan 'n party, lank nadat hulle party nie meer getrou gebly het aan hulle nie. Wat ons gesien het in die tydperk 2014 tot 2016 egter, is die grootste val in die ondersteuning van 'n regerende party sedert die daarstel van parlementêre regering in 1910, toe die ANC afgekom het van 62 na 53% binne 'n kwessie van 2 jaar, dis 9 persentasiepunte waarmee hulle geval het. Dit is ongehoord in die Suid-Afrikaanse opset. En tydens die tydperk wat daarop gevolg het, in die volgende 117 tussenverkiesings, wat weliswaar 'n klein monster is, maar in die volgende 117 tussenverkiesings tot aan die einde Desember 2017, het die ANC gemiddeld 'n verdere 7,4% teruggesak, van die 53% af. Dit beteken, dat in daardie stadium was daar absoluut op die kaarte dat die ANC ten minste 'n kans gehad het om onder 50% te gaan. Wat gebeur het sedert daardie tydperk? En wat het gebeur in Desember 2017 wat anders was? Hulle het 'n nuwe leier gekry en sy naam is Ramaphosa. Is dat hulle 'n klein bietjie teruggekom het. Hulle afname sedert 2016, as jy kyk na die tydperk na 2017 Desember toe meneer Ramaphosa aan die wind gekom het, is hulle so 3-4% af, nie meer so 7,5% nie. So het 'n bietjie teruggekom, maar het nog steeds agteruit gegaan en op verskillende plekke. Hulle het agteruitgeboer hier in ons provinsie en ons sal nou kyk na die ERR syfers wat ek doodgewoon metodologies dink die beste in die land is. Hulle het agteruitgeboer in die platteland van KwaZulu-Natal,
en hulle het agteruitgeboor in Gauteng. Maar hulle het agteruitgeboor op verskillende maniere. Daar was 'n versplintering in die ANC stem. In elke provinsie en in elke plek het die grootste oppositieparty in daardie omgewing die ANC stemme gekry. So dit was nie net in een rigting of in 'n ander nie. Dit was 'n versplintering van stemme wat ons gesien het. In die Noordwes Platinum Gordel het die EFF byvoorbeeld die ANC stemme opgetel wat hulle so verloor het. Hier in die Weskaap was dit die DA wat baie sterk baat gevind het by die feit dat die ANC agteruitgeboor het. In KwaZulu-Natal het die IFP soos Lazarus van ouds opgestaan uit die dode en gesê, mense, hier is ek is nie dood soos wat julle gedink het nie, nadat hulle hoe lank in die intensiewe sorgeenheid van die Suid-Afrikaanse politiek was. Om die waarheid te sê, as jy kyk na die grondkwessie, het ons absoluut te danke, en ek sê te danke in die afwesigheid klaarblyklik in hierdie opset van verlinkse sosialisme, te danke dat die aan die Zulu koning van alle mense, die ridder op die wit perd, wat seker die mees onwaarskynlike in ons land is, het gekom om die kapitaliste te red. Ja, die voorste voorstander van kommunale beheer is die redder van die kapitalisme wat grond aanbetref, want toe hy nou sê, kykie hoorie, niks verder vir julle hier nie, toe moes meneer Ramaphosa ewe skielik in Pangeni toe gaan en 'n sekere 90-jarige jong man, leier van die IFP inroep om as tussenganger op te tree, want die koning was moeilik en daai Zulus is nie soos koning Cornelius die derde van die Khoisan wat net in so ver as sy eie agterplaas regeer nie. Daai ouens het behoorlike mag, behoorlike militêre strukture ensovoort en daarom moes die leier luister. Maar die aankoms van president Ramaphosa by die ANC het geweldige groot kentering binne die ANC veroorsaak en dit laat ons met die vraag in die aanloop tot die 8de Mei se verkiesing, wie is die gesig van die ANC? Indien die kiezer sou sê dat meneer Ramaphosa die gesig van die ANC is, gaan die party waarskynlik veel beter doen, in elk geval onder meer gematigde Suid-Afrikaners. En die groot voorstanders van daardie teorie is twee joernaliste genaamd Pieter Bruce en Max de Pre, albei wel bekend aan ons en spesifiek aan my, wat ek dink besig is met 'n sotternij as hulle sê dat om vir die ANC te stem is nie om vir die ANC te stem nie. Is eintlik om vir meneer Ramaphosa te stem. Kom ons hou dit eenvoudig. Om vir die ANC te stem is om vir die ANC te stem. En in daardie verband wil ek graag aanhaal uit 'n 1974 rubriek van Rykie van Reenen in haar randakke rubrieke, toe sy gesê het oor die 1974 Nasionale Party opsie, dat jy weet, sy is heeltemal gemaklik met sekere aspekte van die beleid, maar jy moet altyd onthou in die politiek, wanneer jy trou met die vrou of met die man, dan kry jy die skoonfamilie by. In meneer Ramaphosa se geval is dit nogal 'n billetjie van 'n skoonfamilie wat jy bykry. Want wie is die ware gesig van die ANC? Is dit meneer Ramaphosa? Wat moet ek vir u sê, vir my 'n bietjie herinner aan president Harding van Amerika oor wie my West gesê het, sy het hom naam verwys as die kussing, die laaste persoon wat kontak gemaak het die indruk gelaat op die kussing. En the last person who made contact left the impression. In elk geval, dis hoe dit vir my voel met meneer Ramaphosa is, jy weet, hy praat in Port Shepstone waar meneer Zuma nie by is nie, een dag in Januarie vanjaar en hy vertel net wat so sleg was ou meneer Zuma nou gewees en hoe moet ons nou oorskakel na alles wat nie tussen 9 of 10 gemorste jare en hier moet 'n nuwe bladsy omgeslaan word, wat. En die volgende oomblik, toe gaan hy die volgende dag 100 km verder in die Nanda en daar is meneer Zuma en hy sê, hier ou, kyk, daar's nou vir jou leier. So, mense, ek weet nie, jy weet, jou oggend en jou aandpraatjies moet daar ooreenstem ook en wat my betref 'n bietjie van 'n risiko. Maar as hy die gesig van die ANC is, dan gaan die ANC alright doen hier in die Weskaap en in Gauteng. As daar egter van sy kornuite is wat die gesig van die ANC vorm, dan weet 'n mens nie so mooi nie. En gegeewe die ANC wat glo in demokratiese sentralisme, net soos die ou Sowjetunie, dan moet 'n mens die vraag vra van Trotsky en van Stalin. Die sekretaris-generaal van die party was Stalin. Die groot denker en vreeslik indrukwekkende persoon was Trotsky. Trotsky het aan sy einde gekom met 'n ijspik in Mexico, Stalin aan die ander kant, het die leier van die Sowjetunie
het unie geword uit die sekretaris-generaal posisie en die sekretaris-generaal van die ANC is 'n man genaamd meneer Ysmagashule. So as meneer Ysmagashule die gesig van die ANC is, hierdie is die presiese tipe gehoor op wie die Piedebroers en Max de Pre argument gefokus is, en sê ek, koop jy maar daai kat in die sak, ek gaan nie. Die ander man om dop te hou, wat eintlik vir Ysmagashule soos 'n engeltjie op 'n sonndagskoolpiknik laat lyk, is die adjunkt-president, meneer David Mabuza. Daar is in Mpumalanga vele mense wat hulle lewens iets wat korter gevind het as wat hulle gedink het dit sou wees nadat hulle met meneer Mabuza swaarde en paaie gekruis het. Dit is nie heeltemal die tipe persoon wat ek my stem aan sal toevertrou nie, gaan nie gebeur nie. So, dink maar vir julle self, maar wat my betref, dis 'n tamelike risiko. Dan sit ons in die ANC met die kwessie van beleid. Nou, daar's nou vir jou 'n blikskotel, nee. Wat is die ANC se beleid oor grond, dames en here? Inderdaad, nou ons weet nie lekker nie, nee. Want kom in Davos, dan sê hy een ding, en in Amerika. Kom hy hier, dan sê hy 'n ander. Vra vir meneer Magashule, sommer vandag in Kairicha, en hy sê vir jou nie vreeslik ver van die EFF-beleid nie. Vra vir iemand soos meneer Mantashe, wat aan meneer Ramaphosa se kant van die ANC staan, en kyk hier, ons het 'n pragtige toekoms van medebestaan, hoewel klaarblyklik in ongelykheid. So, wat die ANC betref, die beleid is maar onseker. Wit monopolie kapitaal is 'n ander ding, waaroor daar heelwat hare geklop word in die organisasie. Mag nou nie meer gesê het wit monopolie kapitaal nie, maar nou doen hulle dit anyway. En wie tree op? Niemand nie. Intussen word die land bestuur soos die land bestuur word, daar is sekerlik mense wat meen dat die ANC uitstekende werk doen, en daar is miskien ander wat meen dit kan beter. Een ding wat ons weet is dat in die afgelope 6 maande is 4,5 miljard rand se diesel verbrand om die ligte aan die gang te hou. Dit is onvolhoubaar. So ek weet nie, ek sou sê so hier by die 13de kan ook 'n moeilike dag begin raak. Donker middernag nader kry die ANC mag, soos wat sommige dalk sal sê. Ons sal sien hoe dit afloop vir hulle, maar ek dink wat beleid betref praat hulle uit 2 monde. Dan, as ons kyk na die ander probleem vir die ANC, as 'n struktuur het die ANC nasionale leierskap nie beheer oor die volle ANC nie. Daar is geen manier dat enige iemand wat sy politiek ken kan beweer dat meneer Ramaphosa beheer het oor die ANC in Noordwes nie. Die mag agter die troon en sommer die mag bo op die troon en rondom die troon en oral oor is meneer Supramamapelo, al is hy as premier verskuif, is die huidige premier, meneer Job Mogoro, absoluut niks anders as 'n absolute net 'n naprater van die sentraal nie, en meneer Ramaphosa kry dit nie eens reg om 400 mense te trek in die Koninklike Bafokeng Stadion in Rustenburg nie. So, wanneer ons nou kyk na die ERR syfers, dan is dit waar ek dink hulle dalk net die spyker op die kop slaan. Daar is 4 provinsies in hierdie land waar die sentrale ANC nie in beheer is van die provinsie nie. Dit is Noordwes, dit is die Vrystaat, dit is KwaZulu-Natal en in sekere sin is dit in Mpumalanga, omdat meneer Mabuza daar die ou is wat eintlik besluit wat gaan vir wat. En dis ook hy wat die uitslae in die ANC se interne leierskapverkiesing bewimpel het. Nou goed, so provinsiaal gesproke sou ek nie sê dat meneer Ramaphosa so sterk staan as wat hy sou wou nie. Nou goed, dan as ek kyk na die ekonomie, die ANC is nie daartoe in staat op enige getuienis om die ekonomie behoorlik te laat groei nie. Die enigste provinsie wat behoorlike ekonomiese groei ervaar is die Weskaap, en die Weskaapse ekonomiese beleid is gans anders as die res van die land sin. Dis hoekom meer as 70% van regstreekse buitelandse belegging in Suid-Afrika in 'n provinsie gebeur het wat net 10% van die mense het, en dit is Weskaapland, omdat daar wel 'n poging is van die Weskaapse regering, ek sê nie altyd ewe effektief nie, maar om die rompslomp weg te sny en om ten minste beleggings te lok eerder as om hulle af te skrik met allerlei bloeddorstige pogings om rasisme in hulle politieke gesprek op te haal. So, ek dink wat die ekonomie betref, die ANC is nie
dis om baie goed te vaar nie. En hulle praat ook uit twee monde uit, daar's 'n hele sosialistiese effek uit die Kossatu geleedere en die kommunistiese party. Hoewel die kommunistiese party is eintlik die minst kommunistiese party van enige kommunistiese party in die wêreld. Hulle is eintlik nogal aangenaam, ouers. Maar my waarheid te sê, in die hele gronddebat was die sterkste stem teen die nasionalisering van grond in die regerende alliansie was die kommunistiese party. Go figure. In elk geval, wat is nou naam, né? Reg, so en dan ja, soos wat ek gesê het, met dat die nasionale ANC nie veel beheer het oor die provinsies nie, ontstaan daar dan stories, en op hierdie stadium is dit net stories, dat meneer Ramaphosa in elk geval verwyder gaan word na die verkiesing. Julle sou dit al gehoor het. Ek wil daardie redelik in die kiem smoor, dit gaan baie moeilik wees om te doen organisatories vir die ANC. Die eerste geleentheid wat daar regtig binne die ANC kalender sal bestaan om dit te doen is eers Julie volgende jaar, so daar's 'n redelike aanloop by die Nasionale Algemene Raad, wat ons in Afrikaans as die NAR afkort, wanneer die ANC basies sy halfpad konferensie het tussen sy groot konferensies om nou bestek op te neem van hoe hulle vorder. Dit is so dat hulle kan dan, as daar genoeg provinsies is, ek dink daar moet 5 van die 9 moet vra vir 'n terugroep van die leier, dan kan dit gebeur. Ek dink dit is onwaarskynlik, en as dit gebeur is daar redelike aanloop toe. Dis nou as die ANC omhou by sy reëls. Goed, dan kom ons by ons liewe vriende in die Demokratiese Alliansie, die meerderheidsparty in die provinsie, wat ek tot my skok agtergekom het, ek redelik lyk of ek verteenwoordig, maar dis bloot as gevolg van ontsettende swak oordeel by die aantrek van 'n nuwe kleed vanoggend, Olga Keersaantal. So groot fout daar. Ek was ook al vanoggend by 'n ding gewees en waar Ellen Wendy gepraat het in die middestad van Kaapstad, waarvan hulle gesê het, hulle sit nie vir my op enige televisiekamera nie, en hulle het nie, so ek is baie bly. Gelukkig die SAIK mense, die joernaliste, ja, is alles 'n komplot. Ons kyk mooi na mekaar, en ek het net gesorg dat ek uit die kameraskote uitbly. Mense moet mooi dink wat jy aantrek, klaarblyklik. In elk geval, wat die DA aanbetref, ja, kyk, dit is so dat jy kan nie met statistiek stry nie. Die DA is die enigste politieke party in Suid-Afrika wat nog met elke verkiesing gegroei het. Het gaan taai gaan hierdie keer, maar hulle het nog met elke verkiesing gegroei, en daar is ook absoluut geen salf aan te smeer dat wat provinsiale regering aanbetref kop en skouers uitstaan bo enigiemand anders nie. Die Weskaapse syfers, en as jy ooit uit die Weskaap uitkom in ander dele van die land, sal jy weet dat dit so is dat daar's net nie vergelyking nie. So daar's geen twyfel dat die DA eerstens die beste regering is nie, en tweedens die mees onaangename mense om 'n politieke party te bedryf wat jy in jou lewe nog ooit gesien het. Die DA het homself in die voet geskiet op die allerwonderlikste manier, en aanhoudend die afgelope tyd, en dis nie asof hulle nie gewaarsku is nie, maar die manier waarop hulle die Patricia de Lille situasie hanteer het, is eenvoudige tekstboekgeval. Ek dink hulle het nou oorgeneem by Cope as die mense wat vir jou die beste kan wys hoe om nie 'n politieke party te bestuur nie. So dit uit 'n posisie waar hulle in die vorige verkiesing 59%, ek praat van 2014, 59% van die Weskaapse stem gekry het, nou in 'n situasie beland waar hulle gaan baie sukkel om by 50% uit te kom. Het is moontlik, en ek dink eintlik maar dit gaan gebeur, want ek dink mense gaan hulle neuse toe hou en vir die DA stem in die Weskaap, selfs op hulle nie eindig nie. Want jy weet, dis eintlik dis jou mense, nee, maar mag jy dit sien? In elk geval, maar nee, dis jou mense, is die Vryheidsfront se standpunt in die Weskaap. Ek weet nie of ons sal sien of dit hierdie keer waar is. Dit was lanklaas voor. In elk geval, die laaste keer by die Vryheidsfront 'n setel in die Weskaap gewen het, was 1994. Dis nogals lank terug. Anyway, nie een van daai mense leef meer nie. Maar in elk geval, nou goed. Nou, wat die DA betref dan, sit hulle ook met hierdie hele probleem, en dit is hulle leier. Nou die dag sit ek en praat met ANC-leiersfiguur uit Gauteng, sê vir my, weet, die 4 grootste partye, 3 van hulle het dieselfde probleem en een het 'n ander probleem. Toe weet ek wat hy sê. 3 van die grootste partye sit in 'n situasie, dis met ander woorde die ANC, die EFF en die Inkatha, sit in 'n situasie waar hulle leier gewilder is as die party. Die DA het nie daai probleem nie. So, die vraag is, wat mens kry is meneer Maimane 'n sterk leier?
Ek weet nie eintlik nie, want ek sukkel om te verstaan. Ek probeer erg hard. Maar ek koop hom nie lekker nie. So, ek weet nie, dis miskien nie 'n slegte ding nie, want hulle het altyd gepraat, en ek praat nie hier van, dit is 'n bietjie van 'n buitensporige aanhaling, maar daar's, ek gaan net die een woord verander, ek gaan eers die aanhaling korrek gebruik en hom dan aanpas vir meneer Maimani, maar die mense het oor generaal Smits gesê, he had the flexibility of dishonesty, en oor generaal Hertzog, he had the obstinacy of honesty. Nou, nie een van die twee is baie goed nie. So, in die geval van meneer Maimani het hy the flexibility of non-understandability, of wat het ook al sal wees, hy is vir my baie onverstaanbaar. Byvoorbeeld, ek probeer vasstel, jy weet, hoe vorder hulle gesprekke nou met die EFF. Toe sê hy vir my, ja, maar jy weet, daar's baie mense in ons party wat meen dit was 'n fout om hoegenaamd met die EFF in Johannesburg en Pretoria saam te werk. En ek kon vir my siel nie uitwerk of dit beteken dat hy dink daai mense is reg en of hy dit net vir my sê, jy weet, incredulously of saamstemmend nie. Is baie moeilik om te lees. In die woorde van Boysen Dlozi van die EFF in my boek, that man says a lot and he says a little. So hy is moeilik om te lees, maar dis waarskynlik 'n goeie ding, want dit gee vir die DA 'n mate van aanpasbaarheid, van die vet weet waar hulle staan op goed. Dis nie 'n slegte ding in onderhandelings altyd. Nou goed, so wat meneer Maimani aanbetref, is hy die gesig van die DA, of is die DA die gesig van die DA? Die DA het oor jare onsself gevestig as 'n tamelik goed funksionerende party wat redelik weet om te regeer. Gaan dit die deurslag gee, of gaan die feit dat sy leier baie moeilik is te verstaan die deurslag gee vir die kiesers? Ons sal moet sien. My raai is dat in die provinsiale stembriewe gaan die DA beter doen as op die nasionale stembriewe, en dit gaan baie druk op meneer Maimani sit. Ja, ons sal na die tyd bietjie gesels oor die interne stryery in die DA nadat ek van die kamer af is. Goed, wat beleid aanbetref, as iemand die DA se beleid kan vind, moet hulle asseblief vir my wys. Ek het baie hard probeer, hulle is nou al die afgelope 2 jaar deur 3 beleidshoofde. Ja wel. Aan die ander kant, as jy kyk na die ander partye se beleid, is dit dalk beter om nie in te hê. Die ander partye se beleid is sonder enige uitsondering geheel en al onuitvoerbaar. So dalk is die DA reg om nie beleid te hê nie. Ek weet nie, dalk moet jy dit net so 'n bietjie uitdink. Maar as jy beleid soek, gaan soek maar 'n bietjie. Die laaste DA-beleide wat ek kon vind is uit 2013. Dis 'n ander tyd. Toe was Lindiwe was die boeko nog die leier van die DA in die provinsie, en wat het nou van die parlement, en wat het nou van haar geraak, nee. So in elk geval, en dan natuurlik Outanie is op pad uit. Die premier van die provinsie is nie herkiesbaar nie, want sy kan net 2 termyne dien. So ja, een vage herinnering een van die dae. Nou goed, dan kom ons by die provinsies in die DA. Ek moet sê, hulle het hulle moeilikheid nogal uitgesorteer. Toe ek nou die boek geskryf het, was daar geweldige probleme in die provinsies van die DA, spesifiek in KwaZulu-Natal, maar ek moet sê, daai probleme is oorkom. En in al die provinsies is die probleme oorkom, behalwe miskien hierdie een. Maar ons sal maar sien wat mevrou De Lille se effek is. En dit is, Weskaap is maar altyd 'n spesiale geval. Ons is 'n spesiale klas van die DA, en hulle sit daar met die mevrou De Lille probleem. Ons sal moet sien wat gebeur. Die terugvoer wat ek kry, en wat mens ook sien in die ERR se meningspeiling, is dat waar die veral breinkiesers ontevrede is met die DA, gaan hulle nie na Goed toe nie. Hulle gaan na die ACDP toe. Dis vrek interessant. Wat dit beteken is 'n paar goed. Dit beteken daar's 'n absolute versigtiging na goeie en eerlike regering. Of jy dit by die ACDP gaan kry is 'n ander saak, maar hulle dink nou vol so. En tweedens, daar's nie 'n versigtiging om na die ANC of na 'n party soos Goed, waar as jy jou geld moet opsit, sal hulle met die ANC saamwerk, eerder is die DA gegee hulle bitsigheid. So, daar's nie eintlik 'n soeke daarna om aan die ANC beheer oor die provinsie te gee nie. So, dit lyk asof daar ontevrede DA-stem op die oomblik uitspeel as 'n ACDP-stem. Ek het nou vir Gareth van Onsloon gebel van die Instituut van Rasseverhoudinge om te vra,
as jy kyk na meningspeilings, dan praat hulle van 'n soft vote en 'n hard vote. 'n Hard vote is mense wat beslis vir 'n politieke party gaan stem en dit is hoe dit gaan wees. En 'n sagte stem is mense wat oorweeg om vir 'n politieke party te stem. En ek het vir hom gevra, is die ACDP stem 'n harde stem of 'n sagte stem? Met ander woorde, is dit mense wat nou maar net iemand soek om voor te stem en nou stem hulle vir daai, of is dit mense wat sterk voel? En hy sê verrassend genoeg lyk dit op hierdie stadium uit hulle peilings, maar al die peilings gaan nou op stemdag reg verkeerd bewys word, asof die ACDP stem 'n redelike harde stem is in die Weskaap. Hulle sukkel uit die DA perspektief uit om daai stemme te skuif. Dit is nogal vreemd, maar dit was nooit so nie. Maar ons het dit gesien in 'n paar tussenverkiesings in Februarie op Citrusdal en hierso in Bonteheuwel, dat die ACDP skielik eerstens sy helse klomp kospakkies gekry het om uit te deel en tweedens redelik goed gevaar het. Goed, dan die laaste ding, in die DA se arsenaal is sy premierskandidaate. Dis die een groot party wat sy premierskandidaate aankondig en ek dink in die Weskaap gaan dit om help. Ek dink Ellen Wendy is 'n sterk premierskandidaat. In die ander provinsies, Solly Msimanga, Gauteng definitief. Die ander 7 is maar so, maar daai twee is baie sterk en ek dink ons gaan sien, ek dink julle kan daai as my eerste voorspelling neem, dat sowel in die Weskaap as in Gauteng gaan die DA baie beter doen op die provinsiale stembrief as op die nasionale een. So kom ons kyk, miskien is ek verkeerd, maar dis wat ek verwag. Het help as jy 'n sterk kandidaat het en die feit dat die EFF en die ANC glad nie 'n kandidaat stel nie, gaan die DA definitief help. Die Vryheidsfront aanbetref, hulle stel kandidaate, maar dis in die Weskaap is dit te betwyfel of dit spesifieke goeie skryf was. Goed, dan wat die EFF betref, hulle leier is ook 'n baie bekende persoon in die persoon van meneer Julius Malema, iemand wat baie sterk gevoelens gaande maak, maar mense wat die EFF nie baie goed ken nie, en daarmee praat ek van 99,9997% van wit mense, dink dat meneer Malema en die EFF is dieselfde ding. Dit is nie. Die EFF, soos enige funksionerende party en veral enige groeiende party, is 'n klomp individue wat oor 'n klomp goed saamstem en oor 'n klomp goed verskil. En om 'n politieke opponent, soos wat die EFF in 99,999997% van wit mense is, te sien as of mal of stupid, is om op te dink. En dit moet julle asseblief nie doen nie. Mens moet kyk, wat is die verskille binne die EFF en wat is die ooreenkomste? Nou, in 2016, en nou weer, sê meneer Malema, en ek haal aan, to work together with the DA would be like dating someone else before going back to your true love. So sê hy voor die 2016 munisipale verkiesing. Hy sê ook die dag na die verkiesing op die 4de Augustus, die donderdag, by 'n perskonferensie binne in die stemtelsentrum daar in Pretoria, sê hy dink die EFF gaan saamwerk met wie ook al die grootste party in elke raad is waar daar nie 'n meerderheid is nie, soos byvoorbeeld, hulle sal met die DA saamwerk in Pretoria en met die ANC in Johannesburg. Het dit gebeur? Nee, dit het nie. Hoekom nie? Want hy is uitgestem deur sy bestuur. So daar is 'n interne demokrasie binne in die EFF, en waar dit definitief meneer Malema se voorkeur is om met die ANC saam te werk, was dit tot dusver nie die voorkeur van die meerderheid van die EFF leierskap nie. Neem asseblief kennis van daardie meningsverskil binne die EFF wat steeds staan, en dit is hoekom die EFF nog nie een keer die DA gedrop het in 'n koalisieooreenkoms of 'n samewerkende regeringsooreenkoms in enige van die amper 30 munisipaliteite landwyd waar dit geld nie. So, James self sê in die boek op die rekord dat die EFF is die mees konsekwente samewerkingsvennoot wat die DA nog ooit gehad het. Nou goed, dan kyk ons na die EFF en grond. Nou kyk, daar is nou 'n idee wat vir hulle vreeslik goed begin en vreeslik sleg uitgespeel het. Die EFF is die vader van die gronddebat in Suid-Afrika, dis hulle wat die hele kwessie aan die bod gebring het, en dit is 'n belangrike kwessie,
eintlik meer as 'n proxy kwessie, tipes van 'n plaasvervangende kwessie vir ongelykheid. En dit ondervang nou sommer daai hele ding van ja, maar wil mense hulle grond hê, hulle wil net iets hê mense. Die ongelykheidsvlakke in hierdie land is so ongelooflik groot dat arme mense wil baie graag iets hê en as dit dan nou grond kan wees, dan laat dit dan nou grond wees. Maar waar die EFF baie goed begin het hulle verskriklik sleg geëindig en daarom kan ek vir julle sê dat my absolute verwagting en is nie 'n oningeligte verwagting nie, is dat die EFF se beleid oor grond baie radikaal gaan verander direk na die verkiesing. Hoekom? Want op die oomblik staan die EFF daarvoor dat die staat alle grond moet besit. Suid-Afrikaners dink nie, dis 'n baie goeie idee nie. Hulle wil herverdeling van grond hê, maar hulle wil dit self graag besit. Nou, arm bly nie, ag nee wat. So die dinge is dat die grondargument het vir die EFF baie goed begin en op die oomblik is hulle nie besig om vreeslik stemme daarmee op te tel nie. Ander goed ja, maar nie grond nie. So verwag 'n verandering in die EFF standpunt oor grond, dat hulle gaan ten gunste van oordrag van grond in privaat besit, nie meer oordrag van grond aan die staat nie. Dit op sigself is nie 'n slegte ding nie. Goed, dan moet ons kyk na die res van die EFF-leierskap en hier's waar gewoonlik baie vyande maak en 'n oorwegend of selfs soos vanaand eksklusiewe wit gehoor is om uit te wys dat die EFF se leierskap is die bes gekwalifiseerde leierskap akademies van enige partye in die land. So hulle nou gaan kyk na die DA se leierskap, is ek bevrees dat ek 'n paar mense ernstig in die gesig gaan vat as ek hulle akademiese rekords hier vir ons wys. Diegene van julle wat gedink het, dis nie moontlik om Landbou College te dryf nie. Gaan kyk maar daar. In elk geval, en dan wat die ANC betref, dink ek die dowe lei die blinde min of meer. En ek kan dit sê want ek is self gestrem. So, dit is net 'n ou grappie. En wat die EFF betref, die top 6 mense in die EFF het almal en dit is nou waar sê dit verlede week, het elke een van die top 6 van die EFF minstens 1 nagraadse kwalifikasie, nadat mevrou Singhiwe Mkalipi haar honeursgraad verwerf het in wat mense het as die staatsbestuur. Almal van hulle het nagraadse kwalifikasies. Dr. Ndlozi het doktersgraad in sosiologie, Floyd Shivambu het 'n meestersgraad in ekonomie, Julius Malema het 'n honeursgraad in politieke wetenskap van Unisa, nie een of ander vreemde plek nie, so nie dink as stupid nie. Singhiwe het ek nou gesê en Dalimpofu is een van ons land se voorste advokate. So daai mense het twee goed wat jy moet in gedagte hou. Jy gaan nou nie onderdeur nie en hulle is oortuigbaar. Soos enige intelligente mense het hulle redelike mate van oopkop, ook omdat in die EFF dit 'n redelike klein hoeveelheid mense is wat die finale besluit neem en dit 'n redelike greenfields organisasie is. Daar's nie honderde duisende strukture wat geraadpleeg moet word en klomp mense wat elkeen dink hulle is eintlik die beste ding wat al ooit in die party gebeur het, soos byvoorbeeld in die twee ander groot partye nie. Kyk, die vreemdste ding in die munisipale verkiesing is altyd die DA raadslede se vermoë om vir jou te vertel dat dit hulle is, hulle wat hierdie waaikies van Somerset West met 98% gewen het. Ja, hulle het so hard gewerk en so en dan kyk ja reg en dis presies dieselfde wat gebeur het in September nou wat nou. Mense stem maar grootliks vir die party, jammer om vir mense te sê. So wat die EFF betref, daar's nie vreeslik baie daarvan nie, daar's 'n baie sterk hiërargiese struktuur en as jy kan deurbreek tot die top 6 het jy min of meer hulle in jou sakkie. So wat die EFF betref, wanneer enige party onder 50% van die stemme val in enige jurisdiksie is vir wat hulle noem hulle krygsraad om te besluit waarheen gaan die party en dis 25 mense en dis die mense wat die besluit neem. So almal anders kan lawaai te kere gaan, die 25 neem die besluit en in effek die top 6 het verskriklik baie mag in daai spesifieke organisasie. Goed, dan net om 'n paar vinnige goedjies na te kyk, 2019 koalisie en 'n moontlike regering van nasionale eenheid. Toe ek my boek geskryf het ek een probleem gehad bo alles anderste. Ek het geen probleem gehad met toegang tot leierskap van die politieke partye nie. En die top 8 politieke partye se leiers het ek almal
onderhoude mee gevoer, EFF mense van die rekord af. Res op die rekord, behalwe, dit was November 2017, so ek het nie geweet wie om te vra in die ANC nie, want dit was in die middel van die stryd tussen Ramaphosa en Dlamini Zuma. Ek besluit wel, wat Dlamini Zuma betref, as sy wen, verloor die ANC in elk geval die verkiesing, want mense sal nie voorgegaan het, die algemene mense nie. Maar as dit nie Ramaphosa is, wil ek graag weet hoe hy dink. Maar hy kan natuurlik nie self op die rekord gaan nie, so toe het hulle mense gestuur om met my te kom praat, en die interessante ding wat daar uitgekom het en wat ek in die boek skryf, is dat meneer Ramaphosa se mense in daai tyd, en dis nou so 'n jaar en 'n half gelede, baie sterk voorkeur uitgespreek het vir 'n regering van nasionale eenheid, indien die ANC meer as 50% van die stemme kry. Met ander woorde, dat jy terugkeer na 'n situasie soos in 1994. En dit sou twee groot voordele hê vir die ANC. Eerstens sou dit die pool van ministersmateriaal 'n bietjie groter maak. Hy kan uit die oppositiepartye ook kry. Tweedens gaan hy die oppositiepartye van bo tot onder en van onder tot bo verdeel. Gestel julle is die DA, net op 'n waier veronderstelling. Gestel jy is 'n DA-ondersteuner en daardie aanbod word gemaak aan die DA om deel te word van 'n regering van nasionale eenheid, gegee die land se huidige posisie. Sou jy sê, dis baie belangrik om die kundigste mense moontlik in die regering te hê? Of sou jy sê, dis belangriker om 'n sterk oppositie te hê? Sien, daar is nie 'n antwoord nie. Reg? Daai keuse lê voorhande vir sowel die EFF as die DA wil dit voorkom. Toe ek die boek geskryf het ek 3 keer besoek ontvang en elke keer was daai baie hoog op die agenda. Dit begin nou weer opgetel word deur mense, die ANC begin dit nou weer noem. Dit gaan baie interessant wees. So kyk uit daarvoor, ek sien nie het gaan gebeur nie. Dit gaan baie afhang van die uitslag en dit gaan afhang van die dinamika binne die ANC en van hoe sterk meneer Ramaphosa sy wil kan laat geld. Maar die inligting tot my beskikking en in hierdie game is jy handel met die wysheid tot jou beskikking in die lig wat jy toegang het en jy weet nooit heeltemal hoeveel dit is nie en mense kan jou verskriklik verras, positief en negatief, maar daar is in elk geval 'n kans dat daar 'n regering van nasionale eenheid opsie uitgeoefen gaan word waar die ANC 'n meerderheid het. Met ander woorde waar hulle wel uiteindelik hulle eie wil kan laat geld. Goed, so jy sal sien, koalisies word deur almal afgeskiet, maar niemand praat van samewerkende regering of van regerings van nasionale eenheid nie. Moenie te veel lees in hierdie afskiet van koalisies wat jy oral hoor nie. Dis sommer eintlik praatjies vir die volk. So hou daai in gedagte en dink so lank. Wat jy sal doen as jy Julius Malema is of as jy Mmusi Maimane is, gaan jy jou mense in so 'n regering laat ingaan of gaan jy hulle uithou? Want wat gebeur met klein partye in 'n koalisieregering? Vra die Lib Dems in Brittanje, hulle word opgeëet. Reg? Vra die nasionale partye in Suid-Afrika, waar is die? Ja, dis ook 'n goeie ding. Maar in elk geval, dan dink ons gaan nie vooruit nie. In elk geval, daai goeders is baie moontlik dat dit op die tafel kan wees. En as jy nou 'n bietjie verder dink as die blote getalle of genigtig gaan my kinders in die land bly en wat, gaan dit reën en daai tipe goed. Maar en jy dink 'n bietjie aan die interessanter goed wat uit die verkiesing voorkom, gaan vra jouself af, wat doen jy as 'n groot oppositieparty as daai ding oor jou pad kom, want die kanse is baie goed dat dit gaan. Reg. Nou, dan die jeugstem. Ek het nou heel wat daaroor geskryf in 'n rapport die afgelope 2 weke, maar die jeugstem vra almal mense oor, want die jong mense registreer nie. Ek sal nie my kop daaroor breek nie, dis 'n wêreldwye fenomeen. In ons land is dit baie uitgesproke en spesifiek. Die hoeveelheid kiesers wat 18 en 19 jaar oud is, vanjaar vergeleke met 2014 is slegs die helfte. Dit gegee ons bevolkingspiramide is bykans ondenkbaar, maar dit is so, waar hulle oor die 600,000 was
as in 2014 is hulle nou net oor die 300.000. Dit is 'n baie interessante situasie en dan in die ouderdomstyd 20 tot 29 is dit 9% minder as in 2014. Daar is absoluut geen manier dat dit sin maak behalwe dat die jong mense nie lus was om te registreer nie. Jou vraag daar natuurlik is beteken dit dat hulle ophou glo het in die demokrasie, dan is ons in die moeilikheid. Ek weet nie. Ek dink as hulle begin belasting betaal, sal hulle baie begin belasting die politiek. As dit hulle geld is wat gemors word. Tweedens, dink ek, sê weer? Baie van hulle is werkloos, maar hulle kry nog steeds nie kans om te registreer nie. Die punt van die saak is, jy kan nie vreeslik veel daaraan doen nie. Dit is wat dit is. Mens sal met verdrag daarna moet kyk. Die effek op die verkiesing gaan wees dat die EFF swakker gaan doen as verwag. Ek het met Dr. Ndlozi, die nasionale woordvoerder, gepraat, een van ons land se intelligentste politici, en hy het vir my verlede week gesê, hulle verwag om tot 5 persentasiepunte swakker te doen as wat hulle sou, as gevolg van die lae registrasie van jeugstem. Stuur ek ook 'n maklike ding om te sê reg voor die verkiesing, dan kan jy altyd sê genigtig ek so verras, of as jy sleg doen, maak jy saak waar nie, kan jy dit altyd blameer op die jeugstem, nee. So, jy moet altyd onthou die politici is 'n gladde spul, maar dis in elk geval wat hy op die rekord gesê het, en hulle sou dit bladsy 2 van rapport gesien het as jy dit gelees het. Goed, dan wat die mense betref wat glad nie geregistreer het nie. Daar is ongeveer 10 miljoen uit die land se potensiële 36 miljoen kiesers wat nie geregistreer het nie. Ons het 26,8 miljoen kiesers. Dis 'n hoë persentasie, maar dis nie ongewoon hoog vir enige land ter wêreld nie. En nou moet ons kyk na die stempersentasie in Suid-Afrikaanse verkiesings is baie hoër as in vergelykbare demokrasieë. Die gemiddelde stempersentasie in Suid-Afrikaanse verkiesings omtrent 73%. As jy kyk na Amerikaanse verkiesings is die omgewing van 53%. So eintlik is ons stempersentasie redelik hoog, maar dit is kommerwekkend dat soveel jong mense gekies het om nie te registreer nie. Dan kom ons by meningspeilings. Ek gaan nie my normale afskiet van die Ipsos markenoorpeiling doen nie. Doodgewoon omdat ons tyd het nie en 'n baie beter peiling het om te gaan doodgewoon metodologies en dis vandag sinne van die Instituut vir Rasseverhoudinge. Daardie peiling word grootliks gedoen deur Gareth van Onselen en Ryan Coetzee, twee beste miskien politieke peilingmense wat die land ooit opgelewer het. En dan lyk so, Suid-Afrika landwyd, ANC 49 tot 51%, is baie laer as die ander peilings, maar ek dink dit is moontlik, omdat dit nie vir my lyk asof die ander peilings in ag neem hoe dat die ANC sukkel om opwinding gaande te maak in die landelike provinsies nie. Wie van ons weet regtig wat aangaan in Limpopo? Wie het dit gedek? Geen koerant was daar nie. Die simpel programma wat die TV-stasies maak en sê, dit gaan so sleg met my, niemand sloeg na my nie, ek kry swaar. Okay, ons weet het, nou vir wie gaan jy stem? Alle vra nooit nie. Okay. Ons stel nie regtig belang in hoe dit met jou gaan nie, ons wil weet wat jy gaan stem. Goed. Hulle vra nooit daai vraag nie, daar was gister weer so, hele insetsel in Beaufort West, dit gaan rof daar, dit weet ek, maar dit het ons maar voor die tyd ook geweet. En ek meen, al die mense wat so man, dit help nie vir ons om te weet wat hulle gaan stem nie, sorry. Goed, so hulle sê die ANC 49 tot 51%, hulle sê die DA baie hoër as wat die ander peilings hulle sit, 22 tot 24%. Ja, kom ons kyk, ek het vertroue in die metodologie, en dis moontlik dat ek oor 8 dae met 'n hengsekop eier op my gesig gaan staan hierso, maar ek ken daai mense, hulle weet wat hulle doen. I'll go with him. En wat die EFF betref sit hulle op 'n baie hoë 14 tot 15%. Ja, dit is met ander woorde meer as dubbel wat hulle in die 2014 verkiesing gekry het, minder as dubbel wat hulle in 2016 gekry het. Het gebeur met die ekstremistiese partye dat hulle groei. Julle sal onthou die KP, julle lyk vir julle van die ouderdom is wat grootliks die KP kan onthou. Hulle het alright gedoen in 1989 en toe hulle hengsekop tussenverkiesings gewen in 1990 en 1991 en toe wen hulle daar groot tussenverkiesing op Potchefstroom 1992 en die arme meneer de Klerk moet referendum
loop en dis nou net by daar waar hulle gat is. So, dis toe ook die einde daarvan. So, ek dink dit gebeur soms dat partye 'n sekere mate van groei ondervind. Dis nie altyd dat hulle daarna verder gegroei kry nie. Ons moet onthou dat in 2014 het die EFF absoluut niks geld gehad nie en absoluut niks mense gehad wat kon vir hulle organiseer nie. Hulle het nog steeds niks geld nie, maar hulle het nou baie meer organiseerders, want hulle is soos 874 munisipale setels landwyd, en toe hulle soveel setels landwyd wen, toe sê die mense vir my, ek bring soveel vir my tyd as wat ek kan saam met die EFF deur om hulle te probeer verstaan, want niemand anders doen dit nie. Toe sê hulle vir my, onthou nou, ons het 874 mense wat ons nie hoef te betaal om vir ons te organiseer nie. So, ons sal sien. Die EFF self verwag glad nie om hierdie tipe hoë syfers te kry nie. Nie op wat hulle vir my sê nie. Dan, die 2 provinsies om dop te hou. Ek dink daar is 4 provinsies om dop te hou. Een is die Noord-Kaap, een het maak nie saak nie, want daar woon niemand nie. Maar tweedens, is bykas onmoontlik om te pyl, want daar mense is so arm en woon so ver van mekaar af, dat jy sukkel. Maar in elk geval, ons sal maar sien wat daar uitkom. Ek weet nooit wat. Die Namibiërs gaan koop. Gaan wat? Namibië gaan ons die Noord-Kaap koop. Met wat se geld, skat? Wat nou ook al betaal is te veel, maar so goed, so dis die Noord-Kaap. En Noord-Kaap is eintlik maar 'n groot plaas. Dit is baie moeilik om enige logika daar, en dit maak nie saak wie dit weet nie, maar is daar seker bragging rights is slot werklik belangrik. Goed, dan ons eie provinsie, die Weskaap, daar staan die syfers. Dit hang baie af hoeveel mense gaan stem. Hoe minder mense gaan stem, hoe beter gaan die DA doen. Hoe meer mense gaan stem, hoe swakker gaan die DA doen. Dit is baie interessant wat ek aflei, en hulle sê dit nie self nie, maar wat ek aflei is dat die mense wat twyfel, nie in hierdie stadium lus is om vir die DA te stem. Die DA het sy kernondersteuners, maar die mense wat nie weet vir wie om te stem nie, is nie lus om vir die DA te stem. Want die DA se syfers staan tussen 45% en 50% volgens die IRR-peiling, afhangende van wat die stempersentasie is in die Weskaap. Die ANC-syfer is tussen 27 en 29%. Die EFF-syfer is tussen 5% en 6%. Dit hang af van al die partye wat groot is, doen beter as minder mense stem. En dan sit ons met die verrassingspakket van hierdie jaar in die Weskaap, en dit is die ACDP. Ek hoor dieselfde by die groter partye, dat die ACDP om een of ander rede heel wat steun kry in die Weskaap hierdie jaar. Ek is daarvan nie heeltemal seker. Ons sal sien op stemdag. Wat jy kry dikwels in meningspeilings is wat hulle noem in Brittanje shy Tories. Hulle sal al daai term gehoor het. Mense was 'n bietjie skaam om te sê hulle stem vir die Tories. En daarom doen die Tories altyd beter in Brittanje as wat die meningspeilings sê. Jy kry dieselfde in Natal met Inkatha. Hulle word totaal ondertel, want Inkatha mense is niks lus om vir jou te sê. Vir hulle gaan stem wie jy anyway. En as jy Zulu mense ken, dan weet jy dus hoe dit is. Maar ek dink in die Weskaap gaan dalk 'n bietjie van 'n skaam DA stem wees op die provinsiale stembrief. Kom ons kyk, dalk sê ek verkeerd. Dit was as gevolg van 'n goeie regering kan dit. Ek dink as mense wat 'n bietjie bekommerd is oor wat hulle gaan kry as hulle nie die DA vat nie, maar dit is nie lus om vir mense te sê dat hulle vir die DA gaan stem, want dit is hel aankoel om vir die DA te stem. So goed, so dit is aan die Weskaapse syfers, en aan die ander provinsie, die een wat ons eintlik moet dophou is Gauteng. Die ANC, volgens die IRR-peiling, 43%. Die DA op 32%, die EFF op 13%. That could be fascinating. Nou, dis nie so ver gesog nie. In 2016 het die ANC 45% van die stemme in Gauteng gekry. En sedertdien het Eskom gebeur. Onthou, die Gauteng is die enigste middelklas provinsie in die land. Daai tipe goeders gebeur, en het sterk stadsregering gehad onder Herman Mashaba en Solly Msimanga, en die einste Solly is nou die DA se premierskandidaat. Plus, die EFF het sy beste organiseerder Gauteng toegeskuif, hierdie Dr. Ndlozi, en ek het met hom gepraat laasweek, en dit lyk wat baie goed gaan met hulle veldtog, en hy sal nie vir my ook nie. So,
Hou Gauteng dop, dit kan fascinerend wees. As mense nie jok vir die mense wat die peilings doen nie, en daar is natuurlijk absoluut niks wat jou keer om te jok vir die mense wat die peilings doen nie. Goed, dan ek is so te sê klaar, as ons kyk na die kwessies vir hierdie verkiesing, die groot kwessies om dop te hou, die grondkwessie, daaroor het ons klaar gepraat, Zulu koning as baie onwaarskynlike ridder op het perd, dan die ekonomie, dit is so wêreldwyd dat waar die ekonomie sukkel, gaan het moeilik vir die regerende party, daar is geen rede om te dink dat dit in Suid-Afrika anders sal wees nie, en dan arbeidskwessies kan 'n interessante rol speel, dit word nie op hierdie stadium vreeslik goed gebruik deur enige van die politieke partye nie, maar byvoorbeeld die kwessie van die minimumloon, die kwessie van die werklooses teenoor diegene wat werk het, as dit nie in hierdie verkiesing uitspeel nie, sal dit een of ander tyd in die toekoms gebeur, dat die stryd tussen die werklooses en diegene wat deur vakbonde verteenwoordig word, 'n baie belangrike stryd gaan word. Die DA probeer dit uitbuit, maar hulle het nie heeltemal die geloofwaardigheid om dit te doen nie, want almal weet hulle is eintlik aan die ryk mense se kant. So, dit werk nie op hierdie stadium, maar in 'n stadium gaan daai ding een wees om dop te hou. Laaste punt, die Zuma-party, gaan daar 'n party wees wat aan meneer Zuma se kant is, en om uit die tronk uit probeer hou, hulle bestaan klaar, hulle naam is die ATM, dis nie jou autobank nie, dit is die African Transformation Movement, dit word bestuur deur kerke, charismatiese kerke, Xhosa en Zulu kerke in die Oos-Kaap en in KwaZulu-Natal, een van hulle lede en 14de op hulle lys is meneer Jimmy Manyi, hulle het aan hulle eerste tussenverkiesing deelgeneem in die Transkei, naby 'n plek genaamd Koffenwaba, laas maand en hulle deksels goed gedoen, hulle het amper 40% van die stemme getrek daar. Ek weet nie of dit 'n aanduiding is nie, dit kan een swaalkie wees wat ons sommer nie maak nie, maar hou maar die ATM dop, hou goed dop, sal sien of hulle stemme kry. Ek het vandag met een van Goed se mense middagete geëet en die het vir my vertel dat hulle sale vol trek hier op die Kaapse vlakte. Miskien is dit ook maar net vermaaklikheidsondhalwe, miskien nie, ons sal sien. Wat hulle nie het nie is geld. Dan het jy die African Content Movement of African Content Movement, ek kon nog nooit vasstel of hulle tevrede is en of het gaan om inhoud nie, maar dis Flauri Motsoenengse party, hulle bestaan basies net om vir meneer Zuma ter wille te wees, as die ANC sê maar landwyd of in 'n provinsie 49% kry, dan sal die ICM en die ITM hulle net so oor die heuweltjie help om they'll get by with a little help from their friends as hulle dan net vir meneer Zuma uitlos. So daar is daai tipe partye, maar ja, so wat die Zuma mense aanbetref, hy het steeds sy steun in KwaZulu-Natal veral, maar ook in landelike gebiede in die noorde van die land, en dit is die mense wat ons kan dophou, maar om dan nou saam te vat, dit is 26.8 miljoen mense wat 'n keuse kan maak om werklike voorspelling te maak, kan geen mens doen in Suid-Afrika nie, maar projeksies kan jy wel doen, en projeksies sal ek sê, as ek moet sê, sal ek sê, ons weer bietjie hoër as wat die instituut verhouding hulle het, die so in die omgewing van 54-55%, die DA in die omgewing van 22-23% soos wat hulle het, die EFF 'n bietjie laer, 12-13% sou ek verwag, en dit sal my voorspelling wees.